Ry gou en draai met die kar en kyk of hy reg is. As hy nie reg is, kom jy terug, meneer. Ja. Hier is die lekker musiek raak. Wat is fout, meneer? Waar is die probleem? Jongen, dit is heel kijk. Daar is hy, meneer. Waar is die probleem? Wees my. Daar is op. Geef my tools, laat ons kan recht maak, meneer. Hier is sommer vir meneer petrol en Sabine oorkant. Wat is die, meneer? Sy bolbeerie. Yes, kyk hoe stikkend is die ou een wat daar uitkom. Gaan wonder die kar loop nie reg nie. Sien jy? Het die nuwe ene in sit. Jy moet die rooi ene aan. En die rooi koppie. Yes, sy. Yes, sy meneer. Yes, sy. Net die mooi vastkap daar. En sy. Ok. Sit die computer in die kar, laat ons kyk of alles nou reg is, meneer. Wat sê die computer, is hy reg? Wat sê die computer, waar is hy probleem? Ons maak net die bonnet op, meneer. En sy. Hier is die probleem. Hier is die probleem. Ons moet die ding uithaal, ons moet die nieuwe ene insit. Waar is die nieuwe een? Meneer, ga gou gedaan na die winkel toe, dan koop jy vir ons die nieuwe een. Kijk, is dit die nieuwe een? Die knie, meneer, die kar is in stuk en jy moet nou loop winkel toe en die nieuwe een van die gaan soek. Gaan sê daar op die winkel, jy soek die nieuwe een. Dan breng jy hom vir my, hoor. Het jy gevra, het hulle vir jou een gegee? Gee om vir die meneer dat hy gegooi die kar. Meneer, het jy die nieuwe een gekryk? Ja. Dat is sy. Wat sê hulle, is daai nieuw in sy kanon in? Ja. Stikkend. Moet ons hier ene nou in sit? Ja. Dat is sy. Meneer, staart ek die kar en hoor of klink hy nou recht? Ja, ek klink daar voor tyd petrol, meneer. Meneer, moet ons petrol ingooi. Ja. Is hy meneer? En die banden? Waar is die banden? En hier moet jou venster wat was. Is hy meneer? Venster. Is hy meneer? Betaal bietjie die man wat die kar reg gemaak het. Meneer, moet jy nou bietjie betaal. Hier is 3860 rand, meneer. Meneer, 3860 rand. Betaal my asseblief. Ach, baie dankie meneer. Met wat het jy die man betaal? Kan jy met die kaart betaal meneer? Of met jou kontant? Die kontant betaal. Met jou kontant betaal? Skit hand, sê dankie. Hier is my kaart misschien meneer. Skit hand. Swipe die kaart. Dankie meneer. Skit hand en sê dankie. Daar is jou slipje meneer. Baie dankie meneer. Groot. Veilig rij meneer. Waar moet hy die slippie sit? In jou sak. Ja, sy sit maar die slippie daar in die sak meneer. Skit hand en sê dankie. Tot ziens meneer. Veilig rij meneer. Ja. Is jy tevrede met die werk? Ja. Dankie.